FM is waar jy is op die rooi tapijt saam met my, Anet. Heerlik om terug te verwelkom op die rooi tapijt Piet Botma van die Kudu app. Piet, goeiemôre en welkom terug. Môre, Anet, baie lekker om weer met jou te gesels. Kykie, ek het nou 'n lekker tydjie gehad om hierdie Kudu app van bo tot onder, hoek tot kant mee te speel en te gebruik en ek wil net vir jou sê, ek het nou net van die lig af ook vir jou gesê, daar is absoluut nie een deel van die app waarvan ek nie hou nie. Ja, dit baie baie goeie nuus. Is my altyd lekker om sulke goed te hoor. Want ja, kyk, dis maar harde werk. So ek het jy sien hierdie jaar vlieg. Ons is al in die middel van die jaar, maar as jy dink, jy weet, in Februarie toe ons die Kudu bekend gestel het, was daar basies net klets en jy kon, jy weet, foto's wysig en sulke tipe goed. En ons sit nou al seker met amper oor die 100 hulpmiddels op Kudu. So dit is lekker. Ons hou aan elke nuwe, jy weet, elke week probeer ek nuwe goed insit. En ons probeer dit vars hou, ja. Definitief vars en wat nuut is wat ek nou opgelet het, is julle het nou sulke spesifieke mense met oh, mense. App, hoe sal ek dit nou noem? 'n Bot met 'n naam. Karakters. Personas. Yes, personas. En ek het nou met elkeen van daai personas al gesels. 'n Mens vergeet soms dat jy eintlik besig is om met 'n persona te praat en nie 'n regte mens nie. Ja, dit is iets wat ons nogals 'n navraag voor gekry het, jy weet, soos daar's byvoorbeeld mense wat vra maar hulle soek hulp met iets spesifieks, jy weet, wat, en toe het ek nou basies gevat en so gaan kyk, jy weet, ons het dis half kenners. So ek noem dit Kudu kenners. En dit is nou iemand wat bietjie vir jou kan help met regshulp, jy weet, 'n lewensgids, belastinghulp, ouerskap, persoonlike finansies en dan nog 'n klomp goed, IT-hulp en dit is, ja, so ek het waarskuwings daarop gesit. Jy moet nou nie dink dit is 'n regte prokureur nie, maar hy gaan vir jou kan help sonder om jou 'n plaashuis, jy weet, 'n plaas geld te vra, gaan jou in die regte rigting kan stuur. Dis wat ek ook nou wou sê, hy gaan jou ten minste in die regte rigting stuur. Ek het nou al vir Coach Lize, ek en sy is beste vriendinne. Sy het vir my 'n lieflike oefenprogram gegee. Ja, dis lekker. Ek is by die, wat is die man se naam? Ek vergeet ek dit nou en ek het dit gemaak. Maar ek is by hom, Coach Wynand, sorry, ja. En, ek het nou so ek het dit actually vir myself gebou dat ek bietjie kan begin oefen en reg eet en alles. En hy werk lekker sover, ja. Ek stem saam. Hoe die toepassing verander van Februarie tot nou toe? Jy sê daar was klets en foto's en nou is daar soos 'n 100 instellings of ten minste 100 instellings. Ja, so kyk, basies jy kan baie van die hulpmiddels kan jy self in klets doen. Maar ek wil dit maklik maak vir mense. Soos byvoorbeeld as jy nou vir in klets vra vir 'n resep, hy gaan vir jou 'n lekker resep gee, maar nou moet jy, as jy hom oor 'n maand soek, moet jy, jy weet, terugscroll in jou geskiedenis in en dan gaan soek jy hom nou. So dis hoekom ek jy weet, resepte, hulpmiddels ingesit het. So jy kan nou 'n resep daar kry en alles word, jy het 'n biblioteek in elke kategorie. So dan word jou resepte saam op een plek gestoor en as jy 'n resep soek, gaan jy net na resepte toe en is daar. Ja. En Piet, hoeveel van hierdie instellings of ja, instellings kan jy dan gebruik as jy nie die betaalopsie van Kudu het nie? Jy kan almal gebruik. As jy op die gratis plan is, kan jy almal gebruik, maar hulle trek mielies af. So jy kry 75 mielies 'n maand. Dit bring jou redelik ver as jy nie foto's maak nie, want kyk, foto's maak en sulke tipe goed is maar die duur ding van AI, want dit vat baie hulpbronne om daai modelle te hardloop. So as jy nie foto's maak nie, kan jy redelik ver kom met die gratis plan, maar as jy op die premium plan is wat R149 'n maand is, dan is alles gratis. Daar word nie mielies afgetrek nie. Al wanneer daar mielies afgetrek word, is as jy foto's maak, ja. Ja. Wat ek ook van hou nê, is die feit dat al is jy op die gratis plan, kan jy vir jou 'n paar mielies koop om dan iets spesifieks te doen. Jy het dit miskien nie altyd nodig nie, maar jy het dit op daai oomblik nodig. Dan kan jy vir jou 'n paar mielies koop om dit te doen. Korrek, ja. So dit is vir iemand wat dalk nou net dink, jy weet, dit wil eers bietjie wil uitprobeer of net jy weet, bietjie kyk hoe werk dit. Ja, maar op die gratis plan sien jy redelik baie. Jy kan seker so, ek dink omtrent so 8 fotos maak op die gratis plan. En dan, jy weet, per maand, en elke maand kry jy weer jou 75 mielies. Ja. En as jy nou nie spesifieke content creator is wat dit baie gaan gebruik nie, dan is dit ideaal. Ek sal natuurlik ook aanbeveel dat jy dan nou maar die paid option voorgaan, want jy kan soveel meer doen, maar jy hoef nie. Presies. Ja, so dit is, jy weet, dis regtig, ons het baie van ons gebruikers is ouer mense ook en ek meen, hulle het nie al daai goed nodig nie. So ons het jy weet, baie van hulle wat gratis gebruikers is en dit is fyn, want dit is nie, jy weet, dat hulle nou honderde foto's maak en goed nie. Hulle klets net en vra en sulke tipe dinge, ja. Die stem van Piet Botma, ons gesels oor die Kudu app wat Februarie vanjaar bekend gestel is. Ek het dit nou hoek tot kant en van bo tot onder gebruik. Eendag vergeet. Jy weet ek sal jou nooit kan vergeet. Sal jy altyd Hallo, my naam is Andreet en jy luister na Radio Overberg 101.8 FM. Tot die wind wegwaai, oneindig, tot die see opdroog, oneindig, tot die einde, ek en jy. Piet, ek wil nie vir jou sê daar's een ding wat ek sal graag wil hê moet gebeur nie. As daardie dit nou op 'n manier met my smartwatch kan sync en my, ek weet, daai, dit sal dan nice wees. Ja, ek is besig daarmee. Dit is bietjie van 'n, hoe kan ek sê, challenging. Jy moet deur 'n paar hoops spring om daar. Dis nie moeilik om dit te doen nie, maar daar is jy moet, jy weet, ek het aansoeke ingesit byvoorbeeld vir goed om data te kry, verstaan? So sodra jy nou iemand se gesondheidsdata vat, dan is daar, jy weet, 101 reëls van wat jy moet doen en wat jy nie mag doen nie en sulke tipe goed. Maar ek is besig daarmee. Ooh, dis goeie nuus. En ons is besig met iets baie lekker wat mense sommer op WhatsApp met Kudu gaan kan praat. So hopelik in die volgende maand is dit beskikbaar. Dit is wat ek ook wou praat met jou oor, is die WhatsApp. Julle is nou besig om dit bietjie in die fynere details te toets en te kyk hoe werk hy, né? Nee? Ja, so dit is basies net 'n nommer. Jy link hom met jou Kudu rekening en dan kan jy op WhatsApp praat met Kudu. So jy hoef nie eers die Kudu app te hê nie, jy kan net op WhatsApp praat. Jy kan op WhatsApp jou foto's kry as jy foto's gemaak wil hê en dis dan basies soos net 'n, jy weet, 'n kletsfunksie. As jy die ander hulpmiddels wil toegang tot hê, dan kan jy net op die app gaan. Ja. En die terugvoer wat jy sover ontvang het van gebruikers? Man, ek sit met 'n klein groepie van seker so 20 mense, wie ek wat van die begin af so half, jy weet, lekker ondersteunend is en aangesluit het. Ek het vir hulle almal toe gratis planne gegee en ek werk verskriklik baie saam met hulle, wat hulle vir my idees deurgee, wat hulle wil hê. Dis mense wat elke dag die app gebruik. So dit is goud, verstaan, want dis mense wat elke dag die app gebruik en vir my sê, nee, maar hierso is 'n fout, hierso moet dit gebeur, jy weet, en elkeen van daai mense het 'n ander, hoe kan ek sê, interest. So die een gebruik die Kudu leer verskriklik baie, die ander een gebruik die Bybelstudie baie, die ander een gebruik die gesondheid baie, die ander een gebruik onderwysers baie. Jy weet, so dit is ek kry heeltyd terugvoering en maak heeltyd goed reg en maak heeltyd goed beter. En as jy nou die top 3 instellings moet kies wat gebruik word op Kudu, wat sal dit wees? Kyk, die klets is die hoof hulpmiddel en die meeste mense gebruik dit. Dis redelik gemaklik. En dan tweede is dit Bybelstudie. So ons het, jy weet, ons het op die app het jy daai daaglikse brood. So jy kry elke oggend 'n Bybelversie met 'n tipe van 'n, hoe kan ek sê, 'n boodskap wat daar inhak by die Bybelversie. En dan het ons 'n Bybelstudie afdeling, gesels met die Bybel, verduidelik 'n vers, tema soeker, karakterstudie, Bybel vasvra en ook preekvoorbereiding. So jy sal dit nie glo nie, maar ons het dominees wat dit elke week gebruik. So hulle, jy weet, dit is nie 'n Hoe kan ek sê, jy weet, dis maak dit baie eenvoudig, so jy kan byvoorbeeld sê wie jou gehoor is, jy kan jou preekstyl, jy weet, aanpas en jy kan sê hoe lank die preek moet wees en dan dit gee vir jou natuurlik 'n goeie beginpunt vir die dominee of vir die pastoor en hy kan dan daai preek vat met, jy weet, met die Bybelverwysings en alles klaar in en hy kan hom aanpas soos wat hy dit wil hê. Ja. Ek dink ons vir KI gebruikers is belangrik om te weet dat dis 'n hulpmiddel en hy gaan vir jou teruggee dit wat jy invoer. So jy kan nie halwe opdragte gee nie. Jy moet, want dit is op die einde van die dag nie 'n persoon wat eyeball to eyeball met jou sit nie. So jy moet baie duidelik wees met die opdragte wat jy invoer, want so raak dit ook al hoe beter en raak KI al hoe beter. Presies, ja, so ek het op YouTube 'n kanaal begin waar ek mense meer leer oor AI en dis iets waaroor ek hamer, verstaan, as jy gaan, hoe kan ek sê, as jy gaan bollie insit, gaan jy bollie uit. Hoe meer konteks jy gee en hoe, jy weet, hoe meer breedvoerig jy is, hoe beter antwoorde gaan jy kry. So dit is iets waarop ek hamer, jy weet, altyd konteks is koning. AI model sonder konteks is niks werd nie en hoe meer konteks jy gee, hoe beter is dit vir almal, ja. Ek moet daar vir jou sê, ek het nou dan laai ek 'n foto op en dan gee ek nie al die konteks en dan kry ek iets terug en dan lag ek vir myself, want ek het gekry waarvoor ek gevra het, want ek het nie reg gevra nie. Presies, ja. Ja, en dit is, jy weet, baie Afrikaanse mense van die ouer mense en so wat nou nog nie, jy weet, wat nie, hulle het nie groot geword met soos wat ons groot geword het met die tegnologie nie. So hulle sukkel bietjie, maar hulle kom reg, verstaan. So ek het 'n lekker groep wat ook saam met my leer op die YouTube kanaal, van hulle is al afgetree en hulle leer nou maar net AI vir die pret en dit is verskriklik lekker om met hulle te praat en net bietjie terugvoer te kry, ja. Wat is daardie YouTube kanaal? Hoe kan mense dit vind? Die kanaal se naam is Aitsa, soos AI en dan TSA, Aitsa, die Afrikaanse woord. Ja. En dan die, hoe kan ek sê, die handle waar jy nou kan intik at, dit is net Piet J Bot. So dis Piet J Bot, @PietJBot, dan sal jy hom kry en my handle op al die sosiale media platforms is dieselfde. TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, LinkedIn is alles @PietJBot. Ja. Aitsa, dit is nou blink. So, wat kan jy vir ons weggee wat volgende op pad is? Behalwe nou die WhatsApp lyn? Man, ek het so baie idees waarmee ek werk, maar ek is geneig daaraan om te sê ek dink die volgende ding wat ek ordentlik wil insit, is dat mense kan begin voice notes stuur. Oh yes. En laat daar 'n stem met hulle kan terugpraat. Op WhatsApp het ek dit getoets, so ek het dit nou daar begin implementeer en jy gaan voice notes kan stuur op WhatsApp en hy gaan jou dan net antwoord in teks. Maar ons gaan hom aan, jy weet, ek sal hom reg kry dat hy kan Afrikaans praat terug met jou. Ek het vir 'n ander ou sy stem gekloon vir nuusbulletins en sulke tipe goed in Afrikaans en dit werk baie goed. Die probleem is net jy moet eers, hy vat so 'n paar sekondes om bietjie warm te word. So as hy die eerste sin, dan sal dit meer klink soos Nederlands en dan die tweede sin, dan as hy warm is, dan skop dit in, jy weet. So dis nou die probleem. Met hom kon ek dit maklik uitsorteer, want ek sit so half 'n fopsin in wat die mense nie hoor nie, maar wat hom kans gee om op te warm voor die stem uitkom. Maar met Kudu, as ek dit doen vir alle antwoorde, jy weet, gaan dit 'n bietjie 'n duur storie wees. Ja, ja. En ook 'n lang storie. Ja, dit gaan lank vat vir die bot om te respond. Ja. Piet, voor ek jou groet, wil ek net vir jou sê nee, elke dag as ek met Kudu praat, dan sê ek baie mooi, goeiemôre en dankie en alles, van die dag as AI die wêreld oorvat, gaan hulle onthou hoe nice ek was. Ja, nee, jy weet, baie mense is baie skepties oor AI en, jy weet, hoe kan ek sê, bang vir dit. En, maar jy hoef nooit bang. bang daarvoor te wees nie. Baie mense, jy weet, hoe kan ek sê, haal dit heeltemal uit, jy weet, ruk die gans dam onder die gans uit, ja. Wat is die? Yes. So die ding is, daar's baie goed, soos mense sal byvoorbeeld sê, "Jessie, maar hierdie AI is nou lewendig, hy het nou, jy weet, 'n tipe van 'n conscience en sulke tipe goed." Maar dan is dit gewoonlik, jy weet, daar's hierdie baie bekende meme waar hierdie ou voor die rekenaar staan en dan sê hy vir die rekenaar, "Doen dit," en dan doen die rekenaar wat hy gesê het. Weet wat die persoon vir hom gesê het om te doen, en dan lyk die persoon so geskok en sy soos, "Wow," jy weet, en dit is maar basies dit. As jy iets sien wat AI gedoen het wat mense opblaas, dis gewoonlik 'n mens wat vir die AI gesê het, "Doen dit." En dan het hy dit gedoen en nou is die mens geskok daaroor. Ja, hy doen nou wat jy gesê het hy moet doen, en nou wil jy nou, jy moet eerder trots wees dat hy dit kan doen. Presies, ja. Maar weet jy, Piet, ek dink mense moet ook onthou, as jy dink vir ons begin het met selfone, hoe die eerste selfone was en waar dit vandag is, en niemand beklei daarteen nie. Hulle is almal te bly dat die selfone al hoe slimmer raak. So dit is eintlik maar dieselfde. Jy weet, ons kan skielik met ons fone praat en jou foon kan vir jou lei na 'n plek toe waar in verlede kon jy net 'n SMS gestuur het en gebel het. En kyk hoe die foto's gelyk. Presies, ja. Presies, en so word dit die wêreld net slimmer. Ja, TV's, motors. Jy kry motors en karavane en trailers wat hulle self kan parkeer en almal is te gelukkig daaroor. So waarom nie ook KI embrace nie? Presies, ja, nee, ag, jy moet dit maar doen. Dis nie gevaarlik nie. Daar's niks skade wat gaan gebeur nie. Nee. Dis nie sleg vir die environment, soos wat baie mense sê nie. So ja. Ag nee, ek geniet dit verskriklik en dit help my baie. Ek kry baie inligting. Piet, baie dankie vir jou tyd. Ons gaan binnekort weer met jou opvang en hoor hoe gaan dit met Kudu en wat is nuut op Kudu. Maar Kudu app, Kudu toepassing, lekker in Afrikaans en hy kan Engels praat ook. Ja, lekker. Dankie om met jou te gesels en ons praat binnekort weer. Lekker dag verder. Bye bye. Bye bye.